Goeienaand. Geen reën word vandag vir die sentrale of westelike dele van die land voorspel nie. Enkele buie sal vanaf Namibië en Botswana tot in die verre noordoostelike binneland voorkom. Verspreide buie sal die res van die noordooste voorkom en ook uitbrei na die suidooste met ligte reën langs die suidoos en suidkus. Buie en donderbuie sal môre in die buurlande na die noorde en in die ooste en suidooste voorkom met ligte reën langs die suidooskus. In die ooste en langs die suidoos en suidkus sal dit gedeeltelik bewolk tot bewolk wees en sonnig in die weste. Die wind in die binneland sal lig wees en tamelik sterk tot sterk veral langs die suidweskus. Wat die temperature betref, dit sal vandag koud wees op die suidwestelike hoogliggende dele, koel tot matig in die res van die land en warm langs die KwaZulu-Natalse kus en in die Limpopo provinsie. Môre sal dit warm tot baie warm wees in die grootste deel van die land en bloedig warm in Gordonia en op plekke in Namibië en Botswana. Dit dan die weer vooruitsigte. Tot ziens.